Goeienaand broers en susters, ek hoop dat ieder en elk van julle een baie, baie geseënde Sabbat gehad het. En soos ons nou kom, waar ons hierdie Sabbat nou afsluit, wil ek hier ons met 'n oomblik neem om stil te raak en te reflekteer oor 'n baie belangrike aspek van ons verhouding met God en hoe teleurstellings ons nader aan hom bring. Ons almal het 'n gunsteling storie wat ons graag van sal wil vertel, en het is een story waar alles oor die algemeen baie goed gaan, waar ek toestemming kan gee vir alles wat met my gaan gebeur voordat dit gebeur, waar ek alles kan afkeer wat nie vir my reg lyk nie, of waarvan ek nie hou nie, en waar allemaal vriendelik is, eerlik is, alles doen wat hulle moet, wanneer hulle moet, waar integriteit die orde van die dag is. En net 'n story van volmaakte vrede en geluk, sonder enige probleme of teleurstellings. As jong kind is dit waaruit ons drome bestaan, ons toekomsplanne wanneer ons vorentoe kyk. Maar ons weet dat die lewe dikwels heeltemal anders verloop, en ons ervaar teleurstellings en pyn en uitdagings, en ons wonder soms waarom dinge nie uitwerk soos wat ons beplan het nie. En ons is baie geheg aan uitkomste. Ons sê ons vertrou God, maar dan werk ons tog ons vingers tot op die been om die uitkoms van ons omstandighede te probeer beheer. Ons prys God wanneer alles volgens ons planne goed verloop, en bevraagteken hom wanneer dinge skeefloop. Partykeer blameer ons homselfs daarvoor. En mens dink so dikwels dat hulle weet wat 'n goeie God behoort te doen. En wanneer dinge nie verloop soos wat hulle dit verwag het nie, dan voel hulle teleurgestel. En kan hulle nie namens allemaal praat nie, maar my lewe was al vol baie hartseer gewees, en so baie keer glad nie, hoe ek dit voorgestel het nie. En waarskynlik het baie dinge in jou lewe ook al nie verloop, soos wat jy gedink het, dit sal verloop nie. Maar hier is die hoop. Al kan ons nie die uitkoms van ons omstandighede voorspel of beheer nie, kan ons toch met sekerheid weet dat ons oorwinnaars kan wees. En kom, want Jesus is oorwinnaar. In 1 Korintiërs 15 vers 57 lees ons, maar God sy dank wat aan ons die oorwinning gee deur ons Jesus Christus. En oorwinnaars is nie bedoel om tevrede te wees met net normale dinge, met dinge van hierdie wêreld nie. Maar wat as oorwinning nie net gaan oor hoe dinge op die ou einde uitwerk nie? Maar wat is 'n groter deel van oorwinning eintlik is hoe ons vandag leef? Hierdie uur, hierdie minuut. Dit is dikwels daardie gevoel dat dinge beter behoort te wees as wat dit is. Mense behoort beter te wees. Omstandighede behoort beter te wees. Finansies moet beter wees, verhoudings moet beter wees. Nie weet wat? Jy is reg. Alles behoort beter te wees as wat het is. In Genesis 1 en 2 lees ons dat die menslike hart geskape is in die volmaaktheid van die tuin van Eden. Nou kan jy jou voorstel hoe die wêreld gelyk het, toe God het geskep het en gesê het, alles is goed. Daar was niks wat nie reg of goed gevoel het nie. Dit was mooi, vreedsaam, vervullend, en Adam en Eva het in perfekte harmonie met mekaar in die teenwoordigheid van God geleef. Maar ons leef nie meer in Eden nie. Die wêreld rondom ons is vol pyn en gebrokenheid, en dis waar teleurstellings inkom. Ons teleurstellings is 'n herinnering dat ons vir iets meer geskape is. Vir iets wat ons net in God se teenwoordigheid
kan vind. En teleurstellings, alhoewel dit baie onaangenaam is, kan toch ook 'n geskenk wees. Want dit lei ons terug na God toe. En die diepste teleurstellings in die wêreld wys ons dat niks hier vir ons ware vervulling kan bied nie. Maar in Openbaring 21 vers 3 tot 5 het ons hierdie mooi belofte dat daar 'n dag kom wanneer God alle trane van ons oë sal afvee, alles sal nuut maak, daar sal geen dood, hartseer of pyn meer wees nie. Ons sal weer in volmaakte vrede en harmonie met God leef, soos wat het oorspronklik bedoel was. Johannes 16 vers 33 herinner ons daaraan dat ons in hierdie wêreld verdrukking sal hê, maar dat ons goeie moed moet hou, want Jesus het hierdie wêreld oorwin. En dit is ons hoop, dat ongeag wat ons omstandighede is, ons oorwinnaars is in Christus. Matteus 6 vers 33 tot 34 moedig ons ook aan om eers die koninkryk van God te soek en hy sal sorg vir al die ander dinge. Ons hoop kan dus nie gebou wees op die verandering van ons omstandighede of op ander mense nie. Dit moet gegrond wees in God se onveranderlike beloftes. Ons hoop moet lê in die wete dat God uiteindelik alles ten goede sal laat uitwerk. Selfs al stem dit nie ooreen met ons eie verwagtinge nie. En God het ons hart geskape in die volmaaktheid van eenheid. En hy het dit so gelos, selfs na die sondeval, sodat ons nooit sal ophou om te smag na daardie volmaakte verhouding met hom nie. Ons teleurstellings en ons verlange na iets beter in hierdie lewe moet ons nie negatief maak nie. Maar dit moet ons liewer honger hou vir die dag wanneer alles weer reg gaan wees. Wanneer ons weer sal wandel saam met God. So, laat ons hierdie Sabbat afsluit met die wete dat alhoewel ons in 'n gebroke wêreld vol teleurstellings leef en ons hierdie nuwe week gaan binnegaan en daar hoofsaaklik ook teleurstellings gaan wees en dinge nie altyd gaan verloop soos wat ons wil hê nie en daar onverwagte dinge gaan gebeur wat ook nie altyd plesierig is nie, dat ons fokus sal hou op die feit dat ons uiteindelik oorwinnaars is deur Jesus Christus en dat hy alles nuut maak en dat ons sal in daai volmaakte verhouding met hom wees waarvoor ons geskape is. Kom ons sluit asseblief die oë en ons bid saam. Ons hemelse magtige Vader, Jehovah, ons dank u vir hierdie dag van rus, vir die geleentheid om stil te word by u en om uit alles van hierdie wêreld uit weg te kom en bietjie in u teenwoordigheid te wees. Daar waar geluk en vrede en volmaaktheid is. Vader, ek bid dat ons in hierdie komende week ons teleurstellings en al ons pyn in u hande sal plaas en ons fokus op u te hou. Mag ons deur al ons uitdagings net nader aan u kom en mag dit ons geloof in u versterk. Ons weet dat u die oorwinning reeds behaal het en ons vertrou u om deur elke seisoen van ons lewens ons te lei. En ek bid dit net vir dienste nie, maar alleen uit die heilige groote, almagtige naam. Amen.